Ernstige beweringe wat teen die hoof finansiële beampte in die Tshwane Metro Raad, Gareth Mnisi, ondersoek word, sal na alle verwagting tydens 'n raadsvergadering bespreek word. Dit volg nadat daar in hofstukke tydens 'n egskeidingsgeding aangevoer is dat Mnisi se boedel na raming 80 miljoen rand werd is. 'n Ondersoek deur die ANC het bevind dat 'n persoon wat die amp beklee, nie so 'n groot fortuin net op sy salaris bymekaar kan maak nie. Lex Middelberg, die enigste raadslid van die Republican Conference of Tshwane, het sy kommentaar in 'n skrywe aan die spreker gerig, asook sy voornemens bekend gemaak om strafregtelike klagte aanhangig te maak. Middelberg voer aan dat Mnisi bedrog gepleeg het deur 'n wanvoorstelling op sy CV toe hy aansoek gedoen het vir die pos. Die VF+ se caucusleier in die Tshwane Metro Raad, Grandi Theunissen, het die party se standpunt hieroor soos volg gestel. Kom ek begin deur te sê die VF+ glo aan skoon administrasie, aanspreeklikheid en die nakoming van die wet, maar ook aan regverdigheid. Dit is ernstige aantuigings wat gemaak word teen die finansiële beampte. En daarom verg dit dan 'n behoorlike ondersoek wat op 'n regverdige basis gedoen word in terme van die wetgewing. Op hierdie stadium blyk dit dat die aantuigings deur 'n behoorlike onafhanklike ondersoek getoets moet word. En dit moet gebeur in terme van die munisipale stelselswet se dissiplinêre regulasies vir senior bestuurders. Die wet bepaal dat die saak binne 7 dae deur die spreker na die raad verwys moet word, dat 'n onafhanklike ondersoeker aangestel moet word om binne 30 dae so ondersoek af te handel. Die hooffinansiële beampte kan gedurende hierdie tyd geskort wees hangende die uitkoms van die proses. Die VF+ bly altyd verbind tot skoon administrasie en daarom sal ons dit so hanteer en ons respekteer die wet en ons wag vir die nodige stappe om plaas te vind.